Wonderlike goeiemiddag uit nogal 'n sonnige Villiersdorp. Moet sê ons verlang na die son. Lang koue winter, maar ek wil vandag met julle 'n paar gedagtes deel oor wat ek sommer wil noem wegrapingsblues. En ek dink daar's 'n klompie mense wat dalk vandag ly aan wegrapingsblues. Nou, dis weet hierdie is 'n geleentheid vir sommige mense om te gloat, soos hulle in Engels sê, of die houding te hê van ek het julle mos gesê dit gaan nie gebeur nie. Nou ek het dit ook gesê, want ek weet dit gaan nie gebeur nie, want ek glo dat ek redelik Bybelkennis en teologiese kennis en Christus in my kennis het om sulke uitsprake te maak. Maar dit beteken nie dat ons nou op ons broers en susters wat in onkunde, baie van hulle nog jong Christene, en dis eintlik wat my die vieste gemaak het van mense wat uitsprake maak waarvan hulle niks weet eintlik nie, of baie klein bietjie weet, of dink hulle weet baie, maar hulle mislei jong mense, jong Christene, jong gelowiges, wat nou net in die, en ek was ook daar, ek was ook na ek uit die gereformeerde NG, Nederduits gereformeerde tradisies gekom het, as 'n mens baie oop vir baie dinge, en baie leringe, want jy het gevoel as vir jou so baie jare gejok oor sekere goed, of sekere goed afgewater, sodat jy met al die wonderlike nuwe dinge wat jy beleef het as werklik en reëel, soos die feit dat Jesus werklik lewe, en nie net 'n historiese figuur is, en dat Jesus in jou hart lewe, en dat die Heilige Gees ook 'n persoon is wat verandering in ons lewens bring, dan vat 'n mens soms baie van hierdie goed wat na jou toe kom, veral rondom die eindtye, ook slukkie met, soos hulle in Engels sê, hook, line en sinker. Maar ek wil liewer positief wees en positief bly en kom ons vra, wat moet ons leer? Wat moet ons leer uit hierdie hele gebeurtenis, of hierdie gebrek aan gebeurtenis? Uit hierdie hele wegrapings story, for lack of a better word. Ek wil begin deur te sê, ek dink ons moet almal besef, ons moet studente van die woord word. Nou, jy mag van sê, ek ken skrifte, en ek kan baie skrifte quote, en baie mense het ook met skrifte gekwoteer, en wiskundige, maar baie mense het sommer net gesê, die ou het dit gesê, en die Heilige Gees het dit aan my geopenbaar, as die waarheid. Nou, sekerlik moet jy 'n geloofskrisis hê, ten minste 'n krisis in jou eie verstaan van die geloof, want ja, hoekom sal die Heilige Gees goed bevestig wat nie so is nie? Miskien is al reeds 'n fout in die fondasie van jou Christelike begrip, en jou Christen wees. So ons moet regtig ernstige studente van die woord word, en dit beteken ek moet na teologiese skool toe gaan, of 'n Bybelskool nie, soms die verkeerste ding wat jy kan doen, maar dat ons sal leer hoe om, soos Paulus wat Timoteus gesê, die woord reg te verstaan, die woord reg te verdeel, how to rightly divide the word. Wat beteken dit? Ek glo, ons moet in die eerste plek verstaan dat die woord self het vlees geword, en dat die woord 'n persoon is. Dis nie net skrifte en skriffies nie. Ja, die skrif, die Bybel, die 66 boeke van die Bybel, wys almal na die lewende woord, en die Bybel self sê in Johannes vir ons, dat die woord het vlees geword. Die woord was in die begin by God, was in intieme gemeenskap met God, maar hierdie woord het vlees geword, het 'n mens geword. Alles wat die Ou Testament genoem het die woord van God, en alles wat verder in die Nuwe Testament beskryf as die woord van God, dui op Jesus Christus en vloei vanuit die Logos, die ewige woord van God wat 'n persoon is. Dit is kardinaal, dis waar ons moet begin. Ons moet alles lees in die Ou Testament veral, ook in die Nuwe Testament, in die lig, en ons moet alles interpreteer in die lig van die lewende woord van Jesus Christus. Ons kan nie begin by Genesis en 'n teologie daar rondom bou nie. Ons kan nie begin by die eindtyd selfs en 'n teologie daar rondom bou nie. Ons moet begin by Jesus, en vanuit sy leringe, en veral vanuit sy volkome werk aan die kruis, moet ons verstaan, ons moet as ons na die wet kyk byvoorbeeld, moet ons dit deur die lens, deur die prisma, deur die filter van Jesus Christus kyk.
verstaan dat hy was die einde van die wet. En as ons dan nog so 'n bietjie kan gaan rondkrap in die Grieks, dan kom ons agter hierdie woord einde beteken nie die terminasie nie. Dit beteken die telos, die uiteindelike doel, die uiteindelike vervulling van die wet is 'n persoon Jesus Christus. Dieselfde met die Sabbat. Ons kan in allerlei afdraaipaadjies beland as ons die Sabbat gaan verhef tot iets. Ja, want die Sabbat is dan nou deel van die 10 gebooie, maar die Sabbat is eintlik al 4 voor die 10 gebooie, want het God dan nie gerus van sy werke nie. Natuurlik wil God iets baie, baie belangrik sê deur die Sabbat. En daardie ding wat God wil sê, as ons dit deur die lig en die prisma en die lens van Jesus Christus interpreteer, dan sien ons, hy is die Sabbat. Hy is die enigste ware Sabbatsrus. Daarom sê God, of die Hebreërs skrywer aan mense wat gewoond was nog om die Sabbatte te vier en te onderhou, sê hy, daar bly nog 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. En hulle ons moet ons beywer om in die Sabbat van God in te gaan, die Sabbatsrus. Dis 'n persoon, dis die volheid van Jesus Christus in ons lewens. Hy is die enigste ware vervulling van die Sabbat. Israel moet ons ook interpreteer, en hoe belangrik in hierdie tyd van sensasionele koerantopskrifte en geleide rondom Armageddon en Israel as die profetiese klok van God. Nee, God het net een profetiese klok en dit is Jesus Christus. Die ware Israel is 'n persoon. Aan hom is al die beloftes toegesê. Paulus maak sê dit uitdruklik, so kan sy Paulus se teologie verwerk, wat seker goed is as jy wil, maar doen dit tot die eie skade, want Paulus sê uitdruklik, as jy nou regtig onder 'n vloek wil bly, dan moet jy probeer om die wet te onderhou, want as jy in een van die wette struikel, dan is jy nog steeds onder 'n vloek. So, aanvaar liewers God se genade en sy liefde in deur Jesus Christus. Jesus is Paulus sê, aan die beloftes oor Israel, of het nou gaan oor die fisiese land, en of het nou gaan oor die volle erfenis van Israel, is toegesê aan Jesus Christus. Hy sê, is toegesê aan die saad. En het sien nie op baie saad nie. Hy het nie vir die saade gegee nie. Hy het dit vir die saad gegee. Hy het gesê, in jou nageslag, in jou saad, in jou seun, in jou afkomeling Abraham, verwysende na Jesus Christus, sal al die volke van die aarde geseën word. En hierdie saad, moet ons ook verstaan, is veel meer as net een persoon, Jesus Christus. Want die Nuwe Testamentiese taal, soos iemand het gestel het, die pincode, die sleutel, wat die volle Nuwe Testament, wat die volle Nuwe Verbond ontsluit, is die woorde in Christus. En Christus in ons. Trouwens Paulus sê, dit was sy mandaat. Dit was sy belangrikste boodskap, was om die misterie wat so vir eeue en vir profete en selfs engele verborge was, wat hulle net sulke stukkies kon sien, is nou geopenbaar in hierdie laaste dae, dit was Jesus Christus. Dis hierdie groot saligheid in Christus. En dit is die feit dat 'n Jood en heiden, 'n Jood en Arabier, Jood en Griek is nou een, die middelmuur van skeiding is afgebreek. Dis die ware Israel. En dis die openbaarmaking, dis die geopenbaarde geheimenis, wat vir eeue verborge was. Dis die eklesia, die kerk van Jesus Christus. Jesus, die hoof in en deur sy liggaam. Dis God se Israel. Dis die enigste Israel wat God vandag eer. Dis die enigste Israel wat op God se hart is, wat God se oogappel is. En so kan ons aangaan, offerandes, die bloedbesprenkeling en alles, die hoë priester ensovoorts. Alles moet ons lees deur die lig en interpreteer in die lig van Christus. Ons moet ook verstaan, deel van hierdie korrekte, rightly dividing the word of God, is om te verstaan, daar's 2 verbonde waaroor die Bybel, Ou Testament, Nuwe Testament, letterlik testament beteken verbond, ou verbond, nuwe verbond. En die ou vleeslike Israel is die ou verbond, het die ou verbond verteenwoordig. En die ware Israel, die geestelike Israel, is die nuwe verbond. Dis waaroor die Bybel gaan. Dis waaroor die skrifte gaan. Dis waaroor die profetiese beloftes gaan. Paulus sê op 'n stadium, ek het niks anders gepreek
as trouwens hy sê dit in sy verdediging, toe hy aangekla is, dat hy nou teen die Joodse geloof is, en teen die dinge wat Moses geleer het, toe sê hy, nee, ek het niks anders gepreek as die hoop van Israel nie. Ek het die profetiese beloftes geglo, maar ek kan sien dat die profetiese beloftes loop uit in Jesus Christus. Hy is die vervulling van die hoop van Israel. Hy is die ware Israel, en daarom noem hy ook die kerk, die gelowiges op 'n stadium, die ware Israel. En nie as hy is 'n Jood of 'n Israeliet wat dit in die uitwendige sien, maar na die gees, na die hart. So, ons sien in 70 na Christus dat God, nadat hy 40 jaar na sy opstanding, en hy reeds gesê het, tetelestai, dis volbring, die nuwe tempel het verrys uit die dood uit, maar hy die ou tempel laat aangaan, nog vir 40 jaar in sy genade, want God wou nie dat enige iemand verlore gaan nie, enige iemand onder die Joodse volk verlore gaan nie, en daarom spaar hy hulle, maar hy pleit deur die profete, deur die apostels, en baie van hulle sterf in die proses. En so vul hulle eintlik die maat van hulle sondes aan. Hulle het klaar die Messias verwerp, nou verwerp hulle ook die profete en die apostels wat hy gestuur het. Maar in 70 na Christus wys God baie duidelik, in 'n sekere mate, in 'n sekere sin was dit die koms van Jesus, wat Jesus voorspel in Matteus 24. Hy kom in die krag van sy koninkryk. Hy kom soos God baie keer in die Ou Testament gekom het. In daardie selfde beelde, in daardie selfde simboliek, in daardie selfde hiperbole, kom hy om gerig te voer, kom hy om oordeel te bring oor sy volk, oor aardse Jerusalem. En so word die vleeslike Israel verwerp, vir eens en vir altyd. Geen vlees kan God behaag nie. En so word die aardse Jerusalem vernietig, wat dan ook sommer Babylon genoem word. Duidelik in Openbaring wie Babylon is hy daai stad wat die Messias verwerp het, wat die Seun van God verwerp het, wat die apostels en die profete se bloed vergiet het. En so word ook die aardse tempel verwoes, om nooit weer opgerig te word nie. Moenie stories glo oor 'n derde tempel, wat as hy so opgerig word, het dit niks met die vervulling van die evangelie te doen. Niks met die vervulling van die beloftes wat aan Israel gemaak is te doen. Want die ware Israel sê God uitdruklik in die Nuwe Testament. Die ware tempel word nie met mensehande gebou nie. God self kom woon onder sy volk. Dis reeds 'n realiteit. Hy woon in ons, hy wandel onder ons, hy werk in en deur ons. Dis die enigste tempel. Jesus is die hoeksteen en ons is lewende stene. Petrus maak dit baie duidelik. En dis 'n ander ding wat ek net vinnig wil ingooi, wat ons moet verstaan. Ons lees so dat om die woord, om die skrif beter te verstaan. Ons vat so baie dinge wat vir die eerste eeuse Christene en Jode gesê is. Waarskuwings wat uitgegaan het. Of het nou in Petrus en Jakobus was, waar daar hierdie tydsuitsprake was, wat gesê het, die regter staan voor die deur, die oordeel is op julle, die tyd is kort, wat nou gaan gebeur, gaan vinnig gebeur, maar ons kyk 2000 jaar later, en miskien gaan daar nog 2000 jaar, dan gaan mense nog steeds, hopelik nie meer nie, maar dink dis vir hulle bedoel, nee, baie, ons moet gehoor sensitief wees, vir wie was die aanvanklike gehoor, die toehoorders van hierdie boodskap? Natuurlik is daar ewige beginsels wat ook op ons in die nuwe verbond van toepassing is. Trouwens, ons moet baie versigtig wees om nie te herhaal die foute van die ou verbond nie, soos onder andere om die koms van Jesus verkeerd te verstaan en verkeerd te interpreteer en ons eie fantastiese legendes en fabels daaraan toe te voeg. Net soos die Jode hom gemis het tydens die eerste koms, die meerderheid. En ten spyte van die feit dat hy omtrent alles gedoen het, en alle keer, as hy sê in Engels, they ticked every box, dat hy die Messias was, en toch het lang verwerp. Nou net so glo ek verstaan ons die koms van Jesus, want die woord parousia beteken eintlik sy verskyning, sy teenwoordigheid by ons. En die beeld daar is dikwels van 'n baie belangrike generaal of 'n koninklike wat van iewers afkom en dan gaan ons om tegemoet 1 Tessalonisense 4, maar ek gaan nog
in diepte studie oor 1 Tessalonisense 4 moet jy doen, want ek het homself vir jare verkeerd verstaan hom nou nog nie lekker nie, maar ek gaan hom maar net nie kry, met die hulp van die Heilige Gees. Maar een ding wat verseker is dat die beeld daar is van 'n koninklike of 'n vername persoon wat van iewers afkom, halfpad tegemoet gegaan word deur 'n komitee, en dan kom hulle terug aarde toe, waar die koninkryk van Jesus reeds is, waar sy koninkryk gevestig is. Ons wag nie vir 'n toekomstige koninkryk nie. Ons bid nie meer laat u koninkryk kom nie. Al wat ek nou bid deesdae is laat u koninkryk kom in sy volheid. Laat u koninkryk ten volle gedemonstreer word. Want sy koninkryk is reeds hier. Ons is reeds konings en priesters. Ons sit reeds saam met Jesus in hemelse plekke. Ons het nie 'n ontsnappingsmentaliteit nie. Ons is die hoop van hierdie skepping. Ons is die hoop van God se skepping. Ons is die konings en die priesters, maar altyd in union, in eenheid met Jesus Christus die hoof, want aan hom is 'n naam gegee wat bo elke ander naam is. Hy is die bron, en dit is sy manifestasie, sy parousia, sy verskyning in ons en deur ons, wat die verskil in hierdie wêreld maak en gaan maak. Ons moet laastens miskien net so baie wat ek kan sê, maar ons moet vervullingsteologie verstaan. Alles en alle beloftes is reeds in Jesus Christus vervul. Ons is nie 'n replacement nie. Ons glo nie in hierdie straw man argument, hierdie strooiman argument, wat sommige sê, ons glo in 'n vervangingsteologie, of 'n replacement theologie. Nee, ons glo in vervullingsteologie. Alles beloftes is vervul in Jesus Christus. En ons leef in die vervulling van daardie beloftes. Die kerk, die gelowiges, is die ware vervulling van Israel in eenheid met Jesus Christus, die ware Israeliet en die ware Jood. Ek gaan eers daar stop, maar as jy wil hê, ek moet vir die teksverse gee om te bevestig waarop ek hierdie dinge wat ek nou gesê het grond. Sit dit in die comments en dan behoort ek dit te kry. Miskien sal ek dit in elk geval op 'n stadium in die comments vir die skrifte gee. Maar ek gaan vir die groet en ek gaan vir die net dit sê dat die toekoms is mooi. Die toekoms is oorwinnend. Want dit gaan oorwinnend wees. En ek glo die kerk van Jesus Christus kan net weer uit hierdie hele wegrapings tragedie. Dat die Here het vir ons baie meer. Jesus het gesê, ek gaan weg om vir julle plek te berei, en ek kom terug en ek neem julle na waar ek is. Dis in die teenwoordigheid van sy Vader, en daardie dag, dieselfde bokamer vertrek, waar hy hierdie gesprek met sy disippels gehad het, oor ek moenie bekommerd wees nie, ek gaan weg en dan kom ek. En ek sal altyd by julle wees. En ek stuur julle nog 'n ander trooster ook, wat die soeklig, die lig ten volle op my sal draai, die fokus ten volle op my sal, en hy sal julle in die hele waarheid lei, sodat julle mooi kan verstaan wie ek is, wie julle is in my. En dat julle ook sal weet, ek is in julle. Ek is Christus in julle. Jesus is nie daar iewers en hy moet nou eers weer terugkom. Hy het reeds teruggekom en hy gaan terugkom en hy is besig om terug te kom en hy gaan in sy volheid terugkom. Want hy het 'n tempel waarin hy woon en hy gaan daar die tempel vul. Halleluja, met sy heerlikheid. Onthou wat gebeur het in die Ou Testament. Toe die tempel voltooi is en ek glo nie die tempel is al voltooi nie. So baie broeders glo dit miskien, ek glo dit nog nie. Daarom het ons nog nie die verheerliking gesien. Ons het nog nie die Shekinah wolk van God se heerlikheid ervaar nie. Want dis die manifestasie van die seuns van God, wat die hele skepping sal vrymaak. Nou ja, hier gaan ek alweer aan. So ek gaan nou sê, blessings in Jesus naam. Hou moed.